Goeiemôre, goeiemôre. Ons is weer eens, as ons gesien, ons weer eens, as ons deurgedra aan die genade van ons Heer en Meester. En môre kan ek en u net weer eens dankie sê. Ons kan net dankie sê dat ons is nog aan die plan van die Here. Ons is nog deel van God se plan. Die vraag is net of ek en u ons self deel maak en verklaar in die plan van God. Leef ek en u nog in die plan van God, dat ek en u vanmôre nog ons oog oop maak, vir feit dat ek en u nog vanmôre asem maar sê dat God het nog steeds 'n plan met ons lewe en dat ons nog steeds in sy plan is. So vanmôre moet u geseën wees en moet u weet dat in dankbaarheid staan ons en in dankbaarheid kan ons net vanmôre weer eens sê, dankie Here dat ek nog deel is van u plan en dat u nog nie van my vergeet het nie. Vanmôre lees ons hier uit 2 Timoteus 14 en hy sê, herinner aan hierdie dinge, is 2 Timoteus 2 vers 14, herinner aan hierdie dinge en bevestig voor die Here dat hulle geen, en betuig voor die Here dat hulle geen woordestryd moet voer wat tot geen nut is nie. Herinner aan hierdie dinge en betuig voor die Here dat hulle geen woordestryd moet voer wat tot geen nut is nie, maar net tot ondergang van die hoorders. Vanmôre moet ek en u let op dit wat ek en u in ons daaglikse bestaan, in ons daaglikse handel en wandel, wat ons doen en wat ons sê, dat ons nie sommer net praatjies maak, dat ons nie sommer net klinkende simbale is, dat leeblikke is, wat ons net geraas maak. Maar wanneer ek in u spreek, dan moet dit tot nut wees, dit moet tot nut wees en nie tot ondergang van die hoorders, want dan is ek in u valse profete. Lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie. Stel jou voor God as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, man. Dat jy voor God kan staan en sê, Here, ek weet, man, so ver as wat my kennis strek, dat ek ten alle tye in u wil probeer leef, dat dit wat oor my tong kom, dit wat uitkom, my God, want u sê, is nie dit wat ingaan nie, is nie wat jy eet wat jou onrein maak nie, maar dit wat uitkom, wat van jou, wat jou onrein maak, en daarom moet ek let op dit wat ek sê, daarom moet ons let vanmorgen op hoe ons communikeer, hoe ons, as ons in onnodige striwelinge verval, as ons ons opinies lig waar dit glad nie saak maak nie. En wanneer dit die saak maak nie, dan beteken dit ek en u is glad nie in daai gesprek nie. Maar ons wil ons opinies kom lig en wys wie ons is, en dan stel ons basis God te leer, en ons kom staan in skaamte voor die Here, want ek en u blybegeneet is al wat ons doen. Daar is geen nut in wat ons sê nie, want die woord van die waarheid regs nie. Ons moet, wanneer ons praat, moet ons die woord van die waarheid, moet ons regsny. Wanneer ek en u kommunikeer, wanneer ek en u praat, moet die waarheid daarin tevoorskyn kom. Die waarheid, en wie is die waarheid? God is die waarheid. Wanneer ek en u praat, dan moet mense God, die goddelikheid daarin kan sien. Hulle moet kan besef dat, kyk jy, die sien net een geblebel nie, man, die ou, hy maak jy net moordwagen nie so nie, man. Wanneer ons praat, moet ons in gees en in waarheid, moet ons leef en ons moet die waarheid regs nie, so sê die woord. Maar die onheilige, onsinnige praatjies moet jy vermy. Dit wat altyd so lekker is nie. Ons lyk soms die lekker praatjies in goede. Ons moet die type van die ding, moet ons vermy. Want die skrif sê hier so vers 16 sê, maar die onheilige, onsinnige praatjies moet jy vermy, want hulle sal al verder voortgaan in goddeloosheid. In goddeloosheid sal dit al verder voortgaan. Ons behoort aan groepe en dinge en ek behoort aan hierdie groep, en wanneer ons onbesit, dan is dit, dan word skrifte word aangehaal in 'n normale gesprek,
Dan word die skrif daarin gewerk, skrif word toegepas, hè? Jy kry leiding, hè? Wanneer ons jokes en goed maak, dan haal ons die skrif uit en ons sit dit daarin, hè? En ons hou ons sny die waarheid reg sodat no matter what jy sê, God is nog steeds in jou teenwoordigheid, hè? Dan is jy nie onsinnig nie, hè? Maar jy is vreugdevol, in jou vreugde weerskaats jy God, hè? Wanneer dinge stroef raak, dan is daar God se woord, en in jou stroefigheid, in jou hartseer, en waar dinge nie lekker is nie, dan is die woord van God daar. Die waarheid moet ons regsny in ons daaglikse conversations. En hulle woord sal voortwoeker soos 'n kanker. Dis nou diegene wat nou nie volgens God se plan werk nie. Diegene wat onsinnigheid kwytraak, hè? Wanneer ons so onsinnig is en kwaad spreek en onheilige dinge spreek, en dan sê die woord en hulle woord sal voortwoeker soos 'n kanker. En kanker is tot die dood toe. Is tot die dood toe, hè? En die woord verklaar dit, hè? Die vlees lei tot die dood. Die gees is die ewige lewe, hè? En ek en u spreek die vlees. En dit word soos 'n kanker, hè? Die onsinnighede, die onheilighede. En dit word soos 'n kanker, dit maak ons dood. Dis nie wat die skrif sê nie, maar as die woord kanker opkom, waaraan dink jy? Waaraan dink jy? Onder wie daar immunees en verleerders is, ek weet nie of ek dit nou reg pronansie. Maar dit is wat die woord sê. So ek en u moet vanmorgen let op hoe ons handel en wandel. Ons moet let op watter conversations ons in ons onsself in laat. Ons moet weet waar ons vlammetjies laat hoog brand, hè? In die onsinnighede, in dinge wat die sin maak, hè? Dit beteken echter nie dat ek en u moet stroef en streng wees. Ons moet ons nie met ander mense meng nie. Ons moet net nie in die onheiligheid en goede moet ek en u net nie vasgevang word nie. Die woord, wanneer Jesus en die disciples guidelines gee oor hoe om te bid, sê hy daar en lei my nie in versoeking nie. En dan sê Markus 14, hy sê bid dat julle nie in versoeking val nie. Huh? Ons moet bid dat ons nie in versoeking gelei word nie. Huh? En dan moet ons bid dat ons nie in versoeking val nie. So ek en u moet hierdie dinge in die, dis hoekom die woord, hy kom so saam. En daarom moet ek en u die woord ken. Die woord sê, ons moet dit lees, ons moet dit inneem en ons moet dit leef. Want die is een manual, is een guideline, ne, van hoe ek en u ons lewe. Ek en u kan nie nou meer in een rok rondloopie, sandals rondloopie, ne, ons kan nie. Ne. Maar dit beteken nie ons moet, want as ons nou een draai, beteken ons gaan nog leef, toos die oudtijdse mense geleef het. Maar is een nieuwe bedeling, ne, alles het nie kom word, ne. So ek en u moet hierdie dinge in vandagse lewe, moet ons dit toepas, in hoe ek en u optree, ek en u moet dit toepas oor hoe ons met ons kinders deel, ons moet toepas oor hoe ons met ons collega's by die werke, by die skole, in die gemeenskappe, ons kerk, gemeentes in goede, ons moet die goed saamvat, ons moet dit leef, hè? Ons moet die goed, hoe moet ons dit uitleef? So dat die type van ding nie kanker het ek en u se lewe kon word en ons tot die dood lei nie. Vanmorgen moet ek en u die woord van die Here volg, man. Ons moet dat hierdie woord ek en u herinner. Ons moet dat ons kan betuig voor God. Ons moet kan weet dat ek en u die waarheid moet regsny. In gesprekke, dat ek en u nie in onheiligheid verval nie. Want waarvoor bid ons dan? Wat leer ons onze kinders as ek en u self van hierdie dinge verval? Aan wie gaan onze kinders kyk?
As hulle sien, nee, maar my pa hier in die huis, hy leef aan die God se riglyne nie, maar ek word sondag skool toe gestuur, om te leer van God en maar hier in die huis word hierdie dinge nie toegepas nie. En dan val ons huis uit mekaar uit, ons skole val uit mekaar uit, ons gemeenskappe val uit mekaar uit. Deur wie? Deur ek en u. Ja, ons as ouers, ons as mans, ons as vrouens, ons as moeders, ja, ons was leiers in gemeenskappe en kerke. Ja. Ons moet hierdie goede, moet ek en u vermy. Ons moet dit vermy. Lê jou daarop toe om jou betroof voor God te stel as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie. Ek moet vanmôre moet ek skoon staan. Ek moet staan onbeskaamd moet ek voor God kan staan vanmôre, hè? Sê Here, ek doen, hè? Ek draai nie meer, Here, ek doen, hè? Want ek sê u is my herder, u is my leidsman. So vanmôre wil ek net doen wat u woord sê, Here. Is al sodat ek by u voete kan bly. Ek wil kan hoor wat u sê. Daarom moet u beteken dat u my van die onheilighede, van die onnodige ligsinnigheid, goede wat die nut het nie, dat ek my van dit af weghou, dat ek my vermy van hierdie tipe ding. Here, as ek nie vir ander kan 'n maatstaaf, 'n tipe van 'n maatstaaf wees van hoe om in u te leef, die Vader. Here, as ek net vir iemand net een dingetjie, net 'n klein dingetjie kan wys van hoe om na u toe te kom, Here. As ek net 'n gees van sagmoedigheid is, gees van lankmoedigheid. Here, as ek net u liefde kan weerspeel. Sodat ek nie voor u skaam hoef te staan nie, beskaamd, as ek beskaamde werke voor u hoef te staan nie. Vanmôre moet u geseend wees, vanmôre moet u weet dat ons is deel van die Here se plan. Vanmôre moet u weet dat die Here is ten alle tye daar vir ons. Vanmôre moet u weet dat as ons in hierdie tipe van ding dwaal, ons net tot die Here kan gaan sê, Here, kom was my. Here, kom maak my skoon vanmôre. Here, kom rig my volgens u voetstappe. Here, kom jaag my vanmôre. Here, ek het niks vis gevang. Here, maar as u vir my sê, vang so, dan doen ek dit so, Vader. Ne? Vanmôre moet u geseën wees. U moet weet dat die Here is lief vir ons. U moet weet dat hy stel dit uit, né? Hy stel koms stel hy uit. Hy sê ek vertoef. Ek stel dit uit. Ek wil soveel as moontlik van my kinders wil ek by my hê. So ek en u, ons moet ons has maak om by die Here te kom. Ons moet kom besef dat, kyk hierso, my daaglikse bestaan is God. Is God, alles is God. As ek my oë oopmaak in die oggende, is God. My eerste asemteug wat ek besef, is God. Want wanneer ons oë oopmaak, asem, ons, dan besef ons ook, ons haal nog steeds asem. Want jou oë sal nie oopgaan en jy nie asem gaan haal. Vanmôre moet ons geseën wees, vanmôre moet ons weet dat die Here is goed en dat die Here bly die Here.